Dis hey, dis Susie tyd. Kom ons skree almal hard saam. Almal hard, né? Almal hard. 1 2 3. Susie! 1 2 3. Susie! Wow! Hallo Fred. Hallo Job. Hallo maatjies. Hoe gaan dit? Dit gaan baie goed met my Fred. Hallo maatjies. Ek is net so 'n bietjie bekommerd oor my een vriendin, oom Fred. Maatjies, was julle al bekommerd oor een van julle maatjies? Nou, wat maak jou bekommerd oor haar? Oom Fred, maatjies, haar pappa en mama bederf haar uit haar sokkies uit, oom Fred. Sy kry die hele tyd, maatjies, nuwe presente. Dis nie haar verjaarsdag nie. My jene en dan bring sy dit skool toe, Fred. Dan kom wys sy vir ons, oom Fred, sy het nou so 'n nuwe mini muis, net so groot en Fred die mooiste pop gekry. Jy kan hom aantrek met kleure. Nou kom wys sy dit ook nog vir ons. Jou Fred, mes moenie jou kinders so in die afgrond in bederf nie, jou Fred. Dit klink vir my. Ja, Fred, nou groot bederf. Jy is geweldig bekommerd. Dink jy Susie is geweldig bekommerd oor haar vriendin? Ja, Fred. Ek weet nou nie van bekommerd nie. Ek sou dit iets anders te genoem het. Nee, wat, jou Fred? Dis daai groen monster. Groen. Jou Fred, ek glo nie aan monsters nie. Ja, dis 'n groen monster. Groen. Jy noem dit jaloesie. Is nie oom Fred. Ja, wie stem saam? Steek op jou hande, wie stem saam? Ek dink daar's 'n groen monster. En weet wat ek nog meer. Ek dink jy wil eintlik so 'n mini muis hê, soos dit sê. Ja, dis waar oom Fred. Ek het geweet ek wil nou nie so mooi pop hê nie. Wie wat sê? Mooi klere nie. Ons is amper klaar met die 10 gebooie, weet jy dit? Vandag maak ons klaar. En ons maak klaar met die groen monster. Ek kan nou dink wat dit nou weer sê. Ja, dit sê. Wat sê dit om vir? Jy mag jou naaste se poppe begeer nie. Oh, is die waar nie? Dit sê mag niks vir jou van jou naaste begeer nie. Wie hoekom mag jy dit nie doen nie? Nee. Want jy moet dankbaar wees vir wat jy het. Want anderste breek dit die verhouding nie net met daai persoon nie, maar dit breek ook jou eie vreugde en jou dankbaarheid. Want nou as jy dink hierdie hele tyd ek het nie dit nie. Ek wil dit hê en dan raak jy kwaad vir haar wat sê dit en dit bring verdeeldheid tussen mense, maar wat dit ook doen is dankbaarheid wys eintlik dat die Here Jesus vir ons genoeg is. Dat as ons hom het, het ons alles. Dis waarom Fred, ek het 'n groen monster gehad. Ja, jy het 'n groen monster gehad. Wie van julle was al jaloers op iemand geweest? Was daar iemand van julle wat jaloers was? Het begeer het, o, ek wil graag hierdie ding hê. My boetie het ander mense se PlayStations begeer. En hulle gae. Ek sal nie oor hom praat nie. Nee, moenie kom ons hanteer jou sonde. Jou sonde. Begeertes na ander mense se goed. So ek moet tevrede wees. Ja. En jy weet wat is die ander ding wat baie jy moet dankbaar wees saam met haar. Jy moet bly wees saam met jou vriendin. Ag, dit is so Fred, ek het nou sommer net daar. Alraight. So jy gaan bly wees saam met haar en jy gaan jou liggie laat skyn. En dan gaan ek bietjie sit en sê waarvoor ek alles dankbaar is. Ja. Dis wat jy moet doen. En dan speel ek lekker as ek by haar is saam met haar, lekker poppe. Yes. Ja, Fred. En so ons gaan sing, so julle moet staan en Rowan en Antoon. Jy het my laas week gemis. Ek het vir julle gesê, maar dankie vir die kuier en kom sing saam, staan op. Al die lows, al die toys almal. Almal. Alraai, is julle reg? Ja, Fred. En Okerman so ook. Hierdie klein liggie van my. Ek gaan hom laat skyn. O ja, hierdie klein liggie van my. Ek gaan hom laat skyn. Hierdie klein liggie van my. Ek gaan hom laat skyn. Gaan my liggie laat skyn. Maandag, gaan my liggie laat skyn. Op 'n Dinsdag, gaan my liggie laat skyn. Op 'n Woensdag, gaan my liggie laat skyn. Op 'n Donderdag, o ja. Op 'n Vrydag, gaan my liggie laat skyn. Op 'n Saterdag, gaan my liggie laat skyn. Op 'n Sondagmôre gaan ek kerk toe en ek gaan my liggie laat skyn. Op 'n Sondagmôre gaan ek kerk toe en ek gaan my liggie laat skyn. Fred, ek gaan my liggie laat skyn. Ja. Wie verjaar hierdie week? Hulle gaan lekker presente kry. Ek het wie verjaar hierdie week wat opstaan nou. Anton Prinsloo Junior. Ooh, en sy sussie het 18 geword die
voor ja, het is groot partijtjes gehad, groot partijtjes. Anton! Ja! Oké, so baie geluk, klein so, Anton. So ja, as het klomp aan het verjaar, so hulle moet allemaal opstaan. Allemaal staan op, kom okay, ons sing Veel geluk, lieve maaikies, omdat jy verjaar, mag die Heere jou zien en nog baie jare spaar. Hebib! Hoeray! Hebib! Hoeray! Nog een piep! Hoeray! Daar zei. Een Fred en die mamas en papas moet ja. Die oordels lesse, moet die graad 1 tot 7 doen, en vanavond het jy een Zoom meeting, jy sal vir die allemaal laat weet. Ons maak het 6:30 vanavond. 6:30 om Fred, maar jij zal op die groepen laat weet. Yes. Fantastisch. En dan kan lekker oor die groen monster praten, Fred. Is reg, is reg. Oké, okay, maar ek gaan nou gaan. Oké. Okay. Jullie moeten lekker week hê, maatjies. Tot ziens, Fred. Bye, Suzie. Bye, bye, maatjies.